Hallo maatjies, kom ons leer 'n nuwe letter. Vandag se letter is die letter N. Kom ek wys jou hoe lyk die letter N. N is vir naaldekoker. Kom ons skryf nou die letter N. Al wat jy moet doen is om jou vinger op die naaldekoker te sit en saam te beweeg soos die naaldekoker beweeg. As jy nie jou vinger op die skerm mag sit nie, vra vir mamma om vir jou die werkvel vir die N uit te druk en dan skryf jy saam op die papier. Ek tel tot 3, dan skryf ons die letter N. 1, 2, 3. Hy vlieg reguit af en dan vlieg hy oor die bult. Baie mooi, jy het nou net die letter N geskryf. Kom ons skryf hom gou weer, maar hierdie keer skryf ons hom 'n bietjie vinniger. Ek tel tot 3, dan skryf ons weer die letter N. 1, 2, 3. Sjoe, nou weet jy hoe om die letter N te skryf en dis lekker maklik, nê? Onthou nou, N is vir naaldekoker. Watter ander woordjies ken jy wat ook begin met die letter N? Kom ek wys vir jou 'n paar prentjies, dan kyk ons of jy hulle almal herken. Hier kom jou eerste prentjie. Prentjie nommer 2. Hier is jou derde prentjie. Prentjie nommer 4. Prentjie nommer 5. En ons laaste prentjie. Ek gaan jou nog so 'n tydjie gee om te kyk. Hier is 1 of 2 moeilikes in die laaste ry. Is jy nou reg? OK, kom ons gee gou die antwoorde. Ons eerste prentjie was 'n naaldekoker. Ons tweede prentjie, dis reg, dit was 'n net. Ons derde prentjie, dis 'n neus. Mens ruik mos met jou neus, nê? Ons vierde prentjie was 'n bietjie van 'n moeilike prentjie. Dit is 'n naald met gare in. 'n Naald. Ons vyfde prentjie. Ja, hierdie tannie verf haar naels. En ons laaste prentjie, dis 'n nes. 'n Nes is mos 'n huisie vir 'n voeltjie, nê, waar hulle eiertjies lê. Sien, dit was sommer maklik, nê? Nou ken jy die letter N en onthou, N is vir naaldekoker. Sien julle volgende keer.